Môre. Sy sê, doen daai ding. Dit was vir my 'n groot voorreg om saam met Dr. Chris en pastoor Betty Marks aan Doen daai ding te kon werk. Ek het slegs die lesings van Dr. Chris afgeskryf en een of twee teksgedeeltes bygevoeg, maar deur die hele proses het die Here aan my eie hart gewerk. Halleluja. Hierdie reis het my denke, fokus en hart nader aan God gebring. Om 'n mind shift te maak was vir my 'n persoonlike groot uitdaging en tog het dit my lewe diep verryk. Ek wil graag elke lid van die gemeente en al ons volgelinge op sosiale media aanmoedig om deel te raak van Doen daai ding. Wanneer jy jou kursus voltooi het, deel jou ervaring en jou getuienis. Ons gaan vanoggend al reeds saam met Sielskos TV en For Him Crucified Center. Ons sal dit met blydskap op ons Facebook bladsye plaas sodat ander saam met ons kan groei en versterk word in geloof. Mag hierdie projek aanhou om denke te vernuwe en harte nader aan God te bring. Goedheid en guns, Charmaine Stryger.